Goeienaand en baie welkom by ons regstreekse uitsending. As jy kyk van op Facebook of van YouTube, hoop ek jy gaan net die program saam met ons geniet. Die hele was goed hierdie laaste paar weke en dit het alles begin vanaf ons die nuwe rekenaar gekry het. Ons was opgewonde geweest en gedink alles is nou uitgesorteer en sit die nuwe rekenaar aan, laai die programme en dalk vind ons uit ons klank werk nie reg nie. Terug na die drawing board en probeer om die probleem op te los punt ons uit dat ons 'n audio interface nodig het en ons het nog geweet as dit gaan werk of nie maar die Here het wat sien ons audio interface het in hierdie verlede week gekom opgesit getoets en alles werk so u hoor vanaand perfekte klank wat deurkom en die video behoort ook baie mooi deur te wees ons is baie dankbaar vir wat die Here in hierdie laaste paar dae gedoen het en ook dankbaar vir elkeen wat bereidwillig was om by te dra sit so ons as audio interface kan aankoop en kan aangemets ons regstreekse uitsendings. Op ons Facebook bladsy het ons 'n pos opgesit dat ons nie ons regstreekse uitsendings sou kan doen nie tot ons ons audio interface het en die hele het net wat sien dat ons dit het, het deur om mense bereidwillig te maak om vir ons te help om dit aan te koop. So dankie vir elkeen wat daarmee gehelp het en Ons is dankbaar dat ons dan vandag saam met u kan wees. Voordat ons gaan begin met ons program vanaand, kom ons sluit net ons oë saam en ons bid. Hemelse Vader, dankie weer vir so die foredag wat ons het om vanaand regstreeks te kan wees en ons klanke is reg, ons video is reg en die wat ingeskakel is kan luister na hierdie program wat ons gaan doen. Seën ons asseblief terwyl ons hierdie onderwerp gaan bespreek. Here, dankie dat ons u kan vra dat u by ons moet wees deur middel van die Heilige Gees. En ons wil nou vra dat die Heilige Gees vir ons alle waarhede sou openbaar wat ons nodig het rakende hierdie onderwerp. En ons kan help om u as ons verlooselbiet te verstaan. Dankie dat ons dit kan vra in Jesus naam. Amen. Probeer iets self dat u saam met my staan daar by byk Sinaï en ons het 'n groot skare wat saam met ons is en almal van ons hou die opening van die heiligdom baie mooi dop soos wat ons op die opening ons aandag vestig sien ons hoe die hoofpriester inkom asook Moses en nadat hulle binne gegaan het sien ons die verskillende diere wat ingebring word vir die sondoffer In die hele dag wat ons daar is, word gespandeer in gebed en waaksaamheid. Die volgende jaar gebeur dit weer. Ons almal is bymekaar. Die offers word gebring. Hierdie keer is dit nie die hoofpriester wat ingaan nie, en die hoofpriester slak die diere wat inkom en doen wat sin maak. En swaak so aan jare verby en elke jaar is daar diere en bloed selfelfde latine word gevolg. Maar dit is nie net hierdie jaarlikse gebeurtenis wat wat daar is nie. Elke dag word skape en bokke en bulle geslag sodat verzoening kan gedoen word vir die sondes van die volk. Nou kom ons gaan 'n bietjie verder in in die tyd en ons kom by die profeet Jesaja. Nou Jesaja was 'n profeet in die dae van Esaia, Jotam, Agas en Hiskia, die konings van Juda. En die eerste boodskap wat die profeet Jesaja gee, is 'n baie ernstige boodskap. Hy vertel vir Juda dat daar 'n probleem met hulle sondes. En hy gee 'n baie ernstige herinnering. Die eerste paar verse in die boek Jesaja vertel ons dat Juda in die strik van sonde vasgeval het. Hulle hou aan sondig en daar dit lyk asof hulle nie 'n oplossing vind vir die, hierdie sondeprobleem nie. En dan begin Jesaja om hierdie probleem te beskryf en te verduidelik. In Jesaja 1:10 tot 15 lees ons: Hoor die woord van die Here owersis van Sodom. Luister na die wet van onsse God, volk van Gomorra. Wat het ek aan die menigte van jare slagoffers sê die Here? Ek is sat van die brandoffers van die ramme en die vet van vetgemaakte kalwers. En ek het geen behag in die bloed van stiere of lamme Of bokkenie As julle kom om voor my aangesig te patskyn, weet dit van julle hand geëis om my voorhorewitte te vertrap. Bring nie meer skyn heilige offergawes nie. Gruwelike reekwerke is dit vir my. Nuwe maande en sabbate, die uitroep van samekomste, ek wat daar geen ongeregtigheid en feestyd nie. Julle nuwe maande en julle feestydes haat my siel. Hulle is my oorlas. Ek is moeg om dit te doen te dra. En as jy jou hande uitbrei, bedek ek my oë vir julle ook as julle jul gebed vermenigvuldig, luister ek nie. Julle hande is vol met bloed. Waarom was God so ontevrede met Judas gewees? Werin wird be skryf in sy boek Be Comforted dat hulle die tempeldienste bygewoon het en 'n menigte van offers gebring het na die Here, maar hulle harte was ver van God af. In landbidding was skeyn heilig. My eie opsomming is dat Juda soos die nasies om hulle geword het. Hulle het probeer om God te vrede te stel of om te probeer bai deur offers te bring en die tempeldienste by te woon wanneer dit vereis was dat hulle dit moes doen. Soosof hulle gehoop het om deur hulle offers en hulle dienste God se wraak in toom te hou. Hulle was nie jammer vir hulle sondes nie. Hulle gaan maar net aan met hulle daaglikse rotinas en kom net tempel toe wanneer daar verwag word dat hulle dit moet doen. Hulle het hul offer gebruik om om te probeer om God se wraak soos hulle dit gesien het te kalmeer. Ons vraag vir vandag is: Wat beteken dit wanneer die Bybel praat van Jesus wat die verzoening van ons sondes is? Ek het soos ek die bemiddelaar studie diee gewerk het wat ons vir die, in 'n paar weke terug bespreek het. Besef dat daar 'n kans is dat ons Jesus se verzoeningswerk kan vergeet en in dieselfde lokval val as Judas. Ek wil u uitnooi om saam met my deur die Bybel te werk en te kyk na hoe Jesus se verzoeningswerk uitgebeeld word. Ons gaan kyk na vier gedeeltes waar die woord, Engelse woord, propitiation gebruik word. Ons kan ook kyk na die oplossing vir Juda se sonder probleem. En ons kan ook sien dat deur Jesus se versoeningswerk daar vir ons ook 'n oplossing is vir ons sonder probleem wat ons ervaar. Jesaja, een die skrywer van die beleers, het oplossings na vore gebring nadat hulle die probleem van offers vir sondes aangespreek het sonder dat ware bekering gewys was. Die Afrikaanse Bybel vertaal die woord propitiation as verzoening. En dit help nogals in die Afrikaanse geval. Want die meeste van die tyd is die sin greep reg vertaal. Maar die Engelse vertaling, veral in die King James en die New King James, word propitiation gebruik om Jesus se verzoeningswerk te verduidelik. En die verduideliking wat ons het vir die woord propitiation net gewoonweg word in die advanced fond dat barnard dictionary se woord gegee. Prevent or reduce the anger of, win the favour of, appease or conciliate one offended or likely to be. As ek dit direk moet vertaal dan is dit om iemand se wraak te vermy of te verminder, om die gunst te wen, om te kalmeer of te versoen. In hierdie geval wil dit voorkom Asof hulle die eerste twee verduidelikings gebruik het. Hulle het probeer om God se braak te verminder of te vermy deur hulle offertes te bring. Hulle het probeer om God se gunste wen deur die tempeldienste by te woon wanneer hulle dit moes doen. In 'n gedeelte wat ons gelees het in Jesaja, sien ons dat God gesê het dat hy geen behag het met hulle offertes nie. En as gevolg van hulle dade sal hy nie hulle aanbidding erken nie. En nie luister eet snaalle gebede nie. Hoekom? Want hulle hande was vol met bloed. Die woord waarna ons kyk is propitiation en Afrikaans verzoening. Nou die eerste gedeelte waarna ons gaan kyk waar die Engelse woord vir verzoening propitiation die eerste keer gebruik was is in die boek Romeine. Maar voordat ons dan gaan kyk, ons gaan ook kyk na die Griekse woord wat aan hierdie um woord gebind was. En ons kan sien hoe die konsep van die Griekse woord die vertalers daartoe gelei het om die woord propitiation te gebruik. Maar ook gaan ons sien wat die ware betekenis is daarvan. So kom ons gaan na ons jou eetse plek waar die woord propitiation gebruik word. In Romeine 3:25 lees ons om met God voorgestel in sy bloed as setsoning deur die geloof om sy geregtigheid te bewys deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Nou die Griekse woord wat hier gebruik word is hilastrion en dit word beskryf as 'n neutrale naamwoord. In die Lexicon Philological Textbook vind ons die volgende verduideliking van hierdie woord. means of expiation of Manil van vertsunnen place of propitiation the plaque van vertsunnen literally the cover of the ark of the covenant in the tabernacle so the is bedekking van die die heiligdom metaphorically a, a means of place of atonement so the menil of plaque van vertsunnen now what, what does it say in the Dugant, the term Elastrian usually translates the Hebrew word caporet. It thus therefore refers to the cover of the Ark of the Covenant. In the description of the structure and furniture of the earthly tabernacle in Hebrews 9 verse 1 to 5, Elastrian has exactly this meaning. In the light of the Old Testament, the use of Elastrian conveys the idea of the place of propitiation or atonement in the tabernacle. In Romans 3 previous 25 the term is used christologically christ is the illustrian the illustrian in obai is blood this passage presents christ in a context of his sacrifice as the means of expiation or the place of propitiation nou om dit te verstaan kom ons lees vir konteks die verse wat rondom romeine 3:25 gevind word En kyk hoe dit ons help om hierdie konsep dan in te sien. Wenaands 19 hoor wat sê dit. Nou weet ons dat alles wat die wet sê, hy dit sê vir die wat onder die wet is. So dat elke mond gestop en die hele wêreld voor God doenwaardig kan wees. Aangesien uit die werke wat geen aangesien uit die werke van die wet geen vlees voor hom regverdig sou word nie. Want deur die wet is die kennis van sonde. Maar nou is die geregtigheid van God geopenbaar sonder die wet, terwyl die wet en die profete daarvan getuig. Die geregtigheid, naamlik van God deur die geloof in Jesus Christus, vir almal en oor almal wat glo, want daar is geen onderskeid nie. Want almal het gesondig en het ontbreek hulle aan die heerskappy van God. En hulle word deur sy genade sonder verdienste regverdig deur die verlossing wat in Christus Jesus is. Hom met God voorgestel in sy bloed as 'n patsooning deur die geloof om sy geregtigheid te bewys, deurdat hy die sondes ongestraf laat bly het wat tevore gedoen is onder die verdraagsaamheid van God. Om sy geregtigheid te toon in die teenoorgestelde tyd sodat hy self regverdig kan wees en regverdig kan maak wie uit die geloof en Jesus is. Nou om dit nog beter te verstaan, die woord helastrien word ook gebruik in Hebreërs 9:5. En daarbo op die gerips van heiligheid wat die vertsoensdaksel oortskadee. Die vertsoensdaksel word dan gesien in die Griekse woord as helastrien. Die, die vertsoensdaksel was die bedekking wat gebruik was bo oor die wet wat binne in die aard te vind was. So as ons kyk hier na ons uitstalling. Dis wat die binne is, is nou net aan die buitekant, maar beveel dieselfde is binne. Die fetsinsdaksel word bo op die wet geplaas. Die hoë priester sal dan inkom een keer 'n jaar en hy sal met soening kom doen op die fetsinsdaksel. Sy so gaan die bloed kom sprinkel hier op die fetsinsdaksel. So daar was versoening vir die oortreding van die wet. Nou dink hieroor. Paulus skryf dat deur die wet is die kennis van sonde. Die verzoensteksel wat Jesus voorstel, is dit wat die wet bedek. So wat die verzoensteksel, dan die plek waar verzoening plaasvind vir die sonde wat deur die wet uitgewys word. Jesus is dus ons heilestrein, ons plek van verzoening. En deur Jesus word ons aanverzoen. Hebreeërs 4:15 tot 16 vertel ons dat terwyl ons dan 'n groot priester het wat deur die hemeldeur gegaan het, naamlik Jesus, die seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelye kan hê nie, maar een wat in alle opsigte opsoek is net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid gaan na die troon van genade sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Sodara het ons dit, die troon van genade, die verzoensterksel. So in die eerste teks waar die Engelse woord propitiation gebruik was, vind ons dat die betekenis van verzoening wat daar plaasvind, verwys het na waar genade bewys word teenoor die sondaar. God se wet net ons sonde kan uitwys. Is Jesus daar om genade te bewerkstellig. Hy is voorgestel hierdie verzoeningssteksel wat ook die troon van genade is. En in die teenoorige tyd word ons na regverdig gemaak deur ons geloof in Jesus. Maar watter tipe geloof het ons nodig? In sy boek The Gospel of God: An Exposition of Romans, bedaadelik Elsiesprael dit so Perhaps a more accurate way to state the doctrine of justification by faith alone is to say, Justification is by Christ alone. It is His righteousness that justifies us. It is His merit that provides a place for us in the kingdom of God. Faith links us to Him so that we participate in His righteousness in the sight of God. This righteousness is given to every person that trusts in Jesus. And then for the wise and the mortal they said, "Lüdte was forced to ask the question, what is saving faith?" He described saving faith as fides viva, a living faith, a vital faith, a faith that is beating with the heart pulsating of the God. Woord is vir my so mooi. 'n Geloof wat hunker na God. En wat doen hierdie geloof? As jy nog oordinker, wil jy meer en meer soos God word. Ons gaan later die teks sien wat dit vir ons uitwys en wat ons vra om meer en meer soos hy te word. Die tweede keer dat die woord propitiation gebruik word, word gevind in die boek van Hebreërs hoofstuk 2 vers 17. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy broeders gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue Hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan om die sondes van die volk te versoen. Nou in hierdie gedeelte word die Griekse woord hilaskomai gebruik. Die Lexicographical Workbook verduidelik hierdie woord so. Aton, propitiate, expiate refers to effecting the removal of an offense from an offended party's consideration. Waar hilaskomai kurs in die Nuwe Testament The conceptual category of atonement is typically in view. Elascomai and related terms are frequently used in a Septuagint to translate words from the root kapar, but for the word atone. The concept of forgiveness is most apparent in the tax collector's prayer in Luke 18, verse 13, God be merciful, Elascomai to me a sinner. So is the Greek word, Hiersla kom hy word dan gevind in Lukas 18 vers 13, toe die, die tollenaar gesê het, o God, wees my sondaar genadig. Nou God se dagbaarheid vereis dat sonde uitgewis moet word. En Paulus be bevestig vir ons in Romeine 3:20 dat die loon van sonde die dood is. Dat nou, die mense dit voor gehad om in God se teenwoordigheid te wees. Maar een sonde het daardie voorreg probeer. En sedert daardie eerste sonde het die mens tot in die lop van sonde geval. Maar dit is net hier waar genade tevoorskyn kom. Die eerste belofte wat ons vind in die Bybel van die Messias wat die prys vir sonde sou betaal word, word gevind in Genesis 3:18. En deur die eeue tot en met toe Jesus gekruisig is, het God deur die offerstelsel Daar word na toegewys dat sy seun eendag die sondaar sal loskoop met sy eie kosbare bloed volgens Petrus vers 1 Petrus 2:19. Geen wonder dat jy tollenaar daardie gebed kom gebid het nie. En so kan ons ook bid en sê Here, het u las kom my met my as sondaar? Want in Christus het ons die gawe van ewige lewe ontvang en dit is 'n genadegawe. Die tweede keer dat propitiation gebruik word kan ons dan opsom dat die betekenis daarvoor is op da, daar op daaroop teë waar ons genade ontvang het want in Jesus is ons sondes verfoen so die plek waar verfoening plaasvind en die plek waar ons verfoening gegee word Die derde en veelkeer waar die woord propitiation gebruik word word gevind in die eerste sentbrief van Johannes. En in 1 Johannes 2:2 lees ons: En hy is die verzoening vir ons sondes en nie alleen vir ons sin nie, maar ook vir die van die hele wêreld. 1 Johannes 5:10 sê: Hier en is die liefde. Nie dat ons God liefgehad het nie, maar dat hy ons liefgehad het en sy seun gestuur het asse verzoening vir ons sondes. En by die feite word die Griekse woord hilasmos gebruik. Albei is naamwoorde in die mannelike vorm. Die Lexicon Philological Workbook gee dan vir ons die verduideliking hiervan. Expiation, sonoffering. Refers to the sacrifice of atonement. In the Septuagint, hilasmos sometimes is used to translate kipherum, atonement. In the New Testament, the word appears only in 1 John, 2:1 for the stain. Those passages refer to Christ as the lastmost of human kind sin the sacrifice of atonement. So die ware betekenis van die woord ielasmos is dan die offer vir sonde. As ons net sê dat Jesus die offer is vir sonde, dan kan dit ook voorkom asof ons sê dat Jesus moes gesterf het om God aan te spoor om die sondaar lief te kry en die mensdom jammer te kry. Maar dit is waar 1 Johannes 3:1 vers sê dit sou duidelik stel. God het ons eerste liefgehad en hy het sy seun gestuur om die offer vir sonde te word. Onthou die Bybel leer ons dat Jesus voor die grondlegging van die wêreld of van die aarde al uitverkies was om die lam van God te wees. Openbaring 13:8 en 1 Petrus 1:20 vertel dit vir ons. Jesus was deur God gestuur na hierdie wêreld so dat ons deel om lewe kon ontvang of kan ontvang en sodat hy die redder van die wêreld kan wees in Johannes 4 vers 9 en vers 14 hoe is Jesus dan die offer vir verpsoening verbeel dit self dat ons saam met 'n groot skare staan almal van ons hou die opening van die heiligdom dop en soos ons aandag daarop gefestig is sien ons hoe Moses sê na Aaron die hoofpriester Die hele dag het hom binne gaan. Ons sien die verskillende diere wat ingebring word vir die sondoffer. En die hele dag word gespandeer in gebed en waaksaamheid. Want hierdie was die dag van verzoening, die Vatsoendag. Dit was die dag dat die hoofpriester in die allerheiligste plek sou ingaan om verzoening te maak vir die sondes van die volk. Kyk op beeld, die skrywer van Hebreë sê vir ons in die biljeets 9:6 tot 8. En nadat hierdie dinge so ingerig was, het die priesters wel gedurig in die ewsitarbenakel ingegaan om die dienste te vervul. Maar in die tweede, die hoofpriester alleen, eenmal in die jaar, nie sonder bloed nie, wat hy offer vir homself en vir die sondes van die volk uit onwetendheid begaan, waarmee die Heilige Gees dit uitmaak Daar die wagt na die heiligdom nog nie geopen is solank as die eerste tabernakel nog staanhou nie. Nou waar naai die eerste tabernakel op die aardse heiligdom verwys? Hebreërs 9:11 tot 14 sê. Maar Christus wat opgetree het as Hoogpriester van die toekomstige weldade het deur die groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie. Ook nie met die bloed van bokke en kalwers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeggebring. Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n verts wat vir die virontreiniges besprink word, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal so die bloed van Christus wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, hele gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien? So Jesus het verzoening vir ons gemaak deur sy bloed sonder dat smet. Daarom kan ons, of daarom kan hy ons gewete reinig. Maar die skryfsel van die brief gaan verder aan, want daar is nog iets wat ons moet verstaan. Wat 22 tot 26 van dieselfde hoofstuk sê, want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom met daande gemaak 'n teebeld van die ware nie. Maar in die hemel self om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn. Ook nie om homself dikwels te offer soos die hoofpriester elke jaar in die heiligdom ingaan met bloed wat nie sy eie is nie. Want dan moes hy dikwels geleë het van die grondlegging van die wêreld af. Maar nou het hy eenmal in die volleinding van eeue verskyn om die sonde deur sy offer weg te doen. Ons kan dan die derde en vierde vers opsom waar die woord propitiation gebruik was om te sê dat die konsep van verzoening hier vir ons verduidelik dat Jesus deelt sy bloed ons verzoening offer geword het en nou kan hy vir ons sonde verzoening maak Hebreërs 10 vers 10 som dit so mooi op te deel te sê deur hierdie wil is ons geheilig deur die offer van die liggaam van Jesus Christus net eenmal of vriende hierdie se probleem. Ek is bevrees dat ons net soos Judas nie ten volle die offer van Jesus verstaan nie. Hoeveel keer maak ons 'n verskoning wanneer ons iets doen wat ons weet ons moet nie doen nie en dan sê ons, "Wel, ek weet wat ek doen is nie nou reg nie" of "ek weet dat dit sonde is, maar Jesus sal verstaan, hy sal my vergewe." Wanneer ons hierdie verskoning maak, dan doen ons presies dit wat Jesaja oor Juda geskryf het. Juda het so met die gewoontes van die omliggende nasies bekend geraak, selfs met die manier hoe die ander nasies die ander gode aanbid het, dat hulle dieselfde manier probeer gebruik het om die offerstelsel te gebruik om God se gunste probeer wen en die gevolge van hulle sonde te probeer vermy. Hulle het die ware rede van die heiligdomselfal vergeet. En dit is hoekom Jesaja hulle herinner aan die ware betekenis van die heiligdom en dan ook vir hulle die uitweg van sonde te gee. In Jesaja 1:6 tot 19 lees ons: Was julle? Reinig julle. Neem die boosheid van julle handelinge voor my oë weg. Hou op om kwaad te doen. Leer om goed te doen. Soek die reg. Kom nou en laat ons se saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlak en dit sal wit word so sneeu. Al was dit so rooi so persper dit sal word so vol. As julle gewillig is en luister, sou julle die goeie van die land eet. Die New King James-weerse sien dit is baie mooi van vers 19. If you all willing and obey or be and be obedient. Was julle, reinig julle Neem die boosheid weg, leer hom goed, goed te doen. Kom laat ons die saak uitmaak. Klink dit nie soos die heiligdom nie? Was in reinigiele, die waskom. Neem die boosheid weg, die brandofferaltaar. Leer hom goed te doen, die heilige plek. Kom laat ons die saak uitmaak, die allerheiligste plek. En as jy dit dan gewillig is en luister, sal jy die goeie van die land eet. Alletjie Jesaja hierdie geskryf. Was Jesaja se ware omkeerpunt eers in Jesaja hoofstuk 6. En die visioen het Jesaja in die hemelse heiligdom ingegaan. Hy het die heerlikheid van die engele gesien wat rondom die troon was en dit het hom stom geslaan. En dit het hom laat besef wie hy werklik was: 'n sondaar. Dit was eer toe hy die heerlikheid van God aanskou het dat hy sy eie tekortkominge erken het. Sy gebed Wie my ek is 'n man met onrein lippe was beantwoord want se lippe was aangeraak met 'n lewende kool van die altaar en die woorde was gespreek jou skuld is weg en jou sonde versoen Wat s 19 van Jesaja 1 sê as jy gelugtig is en luister soos ek gesê die New King James sê if you are willing and obedient Nou in ons vorige program het ons gesien dat die Hiernagste tyd wanneer Jesus ons bewerker van saligheid kan wees, is wanneer ons aan hom gehoorsaam is. En so ook net soos wat Juda die oplossing gegee is vir hulle sondeprobleem. Hebreë, die skrywer van Hebreëërs, vir ons se oplossing. In Hebreërs 10, 10:19 tot 25 lees ons. Terwyl ons dan broeders vraymoedigheid het om in die heiligdom in te gaan deur die bloed van Jesus, Op die nuwe en lewende weg wat hy vir ons ingewy het, daar die voorhang sal leen. Dit is sy vlees en ons se groot hoëpriester oor die huis van God het. Laat ons toe treë, toe treë met 'n waaragtige hart in volle geloofsversekerheid. Die harte besprinkel, deur besprankling gereinig van slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Laat ons se beleitenes van hoop om wankelbaar vashou, want Hy wat dit beloof het, is getrou. En laat ons op mekaar agjoe om tot liefde en goeie werke aan te spoor, en laat ons die onderlinge byeenkomste versin so sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan, en des te meer na mate jy die dag sien nader kom. Hoe kan ons na God se teenwoordigheid kom? Die heiligdom is gesluit. Want dit sê Laatste toetrede met 'n waaragtige hart en volle geloof se sekerheid die hart deur besprinkling gereinig en die slegte gewete en die liggaam gewas met rein water. Die waskom. Nou verander dit na nou die doop toe. En wat nog? Dit sê dat ons die slegte gewete wegmee doen. Die slegte gewoontes. Waar? Die brandstof vir die al daardeur ons sondes by Jesus se voete neer te lê. Wat nog? Lot ons mekaar ag in tot liefde en goeie werke aan te spoor, die heilige plek. En ons gaan nou in ons tweede gedeelte kyk hoe dit mooi uitgebeeld word. En waar kom ons? Na Jesus toe. Waar ons se saak uitmaak. En ons doen dit op 'n nuwe en lewende weg wat Jesus ingewy het deur sy vlees. Deur dit wat hy vir ons gedoen het. Hoor die mooiste 1 Petrus 1:13 tot 16 vir ons. Daarom om God die leiddende van julle verstand, wees nugter en hoop volkome op die genade wat julle deel word by die openbaring van Jesus Christus. Soos gehootsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeerlikhede wat tevore in jul onwetendheid bestaan het nie. Maar soos hy julle geroep het, heilig is, so moet julle ook in hele lewenswando heilig word, omdat daar geskrywe is: "Wees heilig, want ek is heilig." hulle mooi seëd dit is ei nommer 1 by die openbaring van Jesus Christus wanneer ons Jesus sien vir wie hy is waar dan Ge, wees gehoorsame kinders want dan kan hy vir my intree en wat moet ek doen ek moet heilig word soos wat hy heilig is ja dis hard ek moet begin om sonde op te gee so die ware betekenis van verzoening is Jesus is ons verzoening Deur sy bloed is daar verfooning vir ons sondes. Wat Jesus ons gesien het, is dit nie genoeg om net te glo dat Jesus die verfooning vir ons sondes is nie. Ons moet ook begin lewe soos wat Jesus gelewe het. Gaan dit maklik wees? Hoe nee. Krom maar net vir Petrus en vir Judas. Ons lees dat Petrus geroep was om Jesus te volg. En daar's 'n lewensveranderende ervaring by die see van Galilea toe hy daar by Jesus se voete neergeval het en gesê het: "Wie my, ek is 'n sondige man." En Jesus sê vir hom: "Ag Petrus, volg my. Ek sou jou 'n visser van mense maak." Ek Petrus is nog seker as ek te kort kom gehad. O ja. Want selfs al het Petrus Jesus gevolg, het Jesus hom telke male gestraf. Judas was ook 'n dissipe van Jesus. Hy was ook gestraf vir kommentaar wat hy gelewer het wat ek van weet. Toe hy kommentaar gelewer het oor die geld wat vir ander dinge kon gebruik geword het. Maar dit is die skil tussen die twee. Albei het Jesus verloon daardie nag toe Jesus verhoor was. Petrus het die hoop op vergifnis gehad. Judas het homself gaan ophang. Ek gebruik Hela as 'n voorbeeld om te wys dat ons daagliks met sondes sal stry. Ons gaan gestraf word vir dinge wat ons doen. Ons gaan ook putsoekings hê. Moenie dink dit gaan net weg net omdat ek Jesus aanvaar vir die verzoening wat hy doen nie. Dis kom hy verzoening doen. Maar as ons die toets deurmaak, as ons ons oog op Jesus gefestig hou en die sonde wat ons so maklik omring weg lê in vir hom begin lewe en hom toe laat om deur ons te lewe en die Heilige Gees toelaat om ons te help om sonde te erken en dit te bely en in geloof in Jesus se geregtigheid staatmaak deur aan hom gehoorsaam te wees dan sal ons geleed wees om hom eendag te ontmoet van aangesig tot aangesig vriend ek weet ons is diep gedelf in die waarheid soos dit te vinde is in God se woord maar dit is nog nie heeltemal klaar nie. Ons gaan net I've got some exciting news. Friends, you can now put the best Bible study course in the world in the palm of your hand. That's right, the new Amazing Facts Bible Study School is available 24-7 on your phone or your tablet. These lessons have helped tens of thousands of people to better understand and know what the Bible teaches. At the heart of this incredible site are 27 in-depth, easy to understand lessons focusing on life's biggest issues. Topics covered include Jesus' sacrifice for you, what really happens at death, how to live a healthier, stronger, and longer life, how to improve your marriage and relationships, the truth about hellfire, heaven, and the millennium, and how to be prepared for Jesus' return. The lessons are easy to follow and complete, and the Bible is the only textbook. With the Amazing Facts Bible School, you can study on your own schedule and at your own pace. Students enrolled can access the special bonus materials, web pages to view additional audio and video content, ebooks, and blog posts created by Amazing Facts for each lesson. It's like having a Bible library to call on whenever you want it. Best of all, it's free, and there's never a charge to take the lessons, get answers, or study the extra material. And if you've got questions, we've got answers online. There's a special Help Center webpage that answers common questions from students like you. Our Bible school staff remains available for prayer requests, Bible questions, and spiritual items, such as baptism requests. But wait, there's more! The Amazing Facts Bible School will let you get social in a hurry. Complete the studies, and you'll receive an e certificate that you can post online and see how many people signed up with your invitation and how many lessons they've completed, along with the number of graduates. There's never been a time when knowing what the Bible says about Jesus, prophecy, and history is more important than right now. So go to AmazingBibleStudies.com and begin your adventure. Welkom terug. Ek hoop julle kortpreek geniet en ons gaan dan aan met ons reeks Wat glo jy? Ek hoop dit e vinnige ehm um, opstaan en sit gedoen het of 'n bietjie bene gestrek het, maar dit is gelees vir ons laaste gedeelte van ons program vanaand. Ons gaan aan met ons reeks Wat glo jy? Ons vorige twee programme het ons gekyk na ons eerste twee vrae, naamlik Hoor vas, Jesus is as die aarde geskape was. En hoekom was dit nodig geweest dat Jesus van in die gedagte van 'n mens na die aarde toe gekom het? Toe hy ehm um, toe hy gekom het die oetse keer. Ons wedergeloofverklaring was dis geweest. Ons glo dat Jesus mens vlees geword het om aan die einde aan sonde en ongeregtigheid te maak en dat as mens deur nie te sondig nie vir ons se weg na God bewerd selligheid deur die bediening van verzoening sodat ons vir God gestel kan word in sy gedagtheid. Ons volgende vraag in die reeks is: Hoekom het Jesus gekom as 'n baba? En wanneer ek die seminar aanbied oor die heiligdom, dan maak ek gebruik van die heiligdom uit uit lêer of die diagram om twee konsepte te verduidelik naam in die hislekke ten wil die vleeselike. In hierdie diagram wat jy nou op die skerm sien, sien jy dat die terafenoako gemerk is as die hemel en die buitehof gemerk is as aarde. En dit help ons wanneer ons Bybelse konsepte bestudeer, om um, om te verstaan hoe dit in plek val en waarna dit verwys. Soos byvoorbeeld Jesaja se visioen. Hy was in die hemelse heiligdom waar dat die engele gesien en gehoor het. En dit was ook die waar die koel van die altaar geneem was en op sy mond gesit was. En wanneer ons die heiligdom diagram bestudeer, dan besef ons dat dit die Wielok altaar was waar vanaf die koel geneem was. Soos ek die heiligdom bestudeer het, het Jesus se grootword jare op 'n heel ander plek te voorskyn gekom. Nou as ons kyk na die diagram, so wat gesê het die buitehof was word alder voorgestel dan sal ons dink dat Jesus se geboorte en vir ou kinderjare elders hier in die buitehof voorgestel moet word. Maar dit kom toe op heel ander plek te voorskyn. Nou hierdie gedagte was jy vlei die kuif in sy I've seen him in a sanctuary am um, Rex. ehm um, voorgestel en dit het my aandag nog geg, geg, gegryp en ek het 'n bietjie bespreek wat staan waar dit toe nou ingepas het. So ek wil graag met u deel. Behalwe 'n kort bes beskrywing oor Jesus se um geboorte en tot en met die ouderdom van 12, is daar nie veel wat beskryf word van sy kinderjare nie. Behalwe vir Lukas 2:40 wat sê in die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees en vol van wysheid en die genade van God was op hom. Nou Lukas noem drie dinge Hy sê dat Jesus gegroei en sterk geword het in die gees. Hy was vol van wysheid en die genade van God was op hom. Dan net hierna kry ons die beskrywing waar Lukas ehm um, skryf oor Jesus se eerste besoek aan Jerusalem waar Josef en Maria nadat hulle teruggekeer het huis toe, besef het dat Jesus nie meer saam met hulle was nie. En hulle het omgedraai teruggaan na Jerusalem toe en hom daar gaan soek en nou het hom gevind het, toe s' hulle weet hulle gehuis toe. En dan net daarna dan noem Lukas weer iets soortgelyks soos in vers 40. Want Lukas 2 vers 52 lees ons en Jesus het toegeneem in wysheid en grootte en in genade by God en die mense. So Jesus het toegeneem in wysheid, in grootte, in genade by God en die mense. Nou ek wou graag weer iets lees wat ek gevind het in die boek Konings van die Ewe. Die kind Jesus het nie onderrig ontvang in die skool van die sinagoge nie. Sy moeder was sy eerste onderwyser. Sy het hom die hemelse dinge uit die geskrifte van die profete geleer. So was die betekenis van die woord en werke van God verduidelik namate hy getrag het om die redes vir dinge te verstaan. Hemelse wesens het hom bygestaan en hy kon heilige gedagtes koester en heilige gemeenskap hê. Van dat So intelligent, sê die eerste mal ontwaak het, het hy gedurig toegeneem in genade en die kennis van die waarheid. Elke kind kan kennis verkry soos Jesus. Waar ons streef om ons Hemelse Vader te leer ken deur sy woord, sou engele naby kom. Ons verstand sal versterk en ons karakter sal verhef en verfyn word. Ons sal meer soos ons heiland word. En waar ons die mooi en skoon dinge in die natuur aanskou, Sal ons liefde uitgaan tot God. Terwyl die gees met ons sag vervul is, sal die siel verkoop word deur sy aanraking met die almagtige deur sy werke. Gemeenskap met God deur gebed ontwikkel die verstandelike en sedelike vermoëns en waar ons oor geestelike dinge dink, sal ons geestelike kragte versterk word. Die drie konsepte wat Lukas noem oor Jesus se groot word jare noumlik groei en sterk word in die gees vol van wysheid en die genade van God was op hom is ook die drie dinge wat elke wedergebore Christen nodig het om geestelik te groei groei en sterk word in die gees Efesiërs 4:18 sê ons moet daagliks groei in die gees vol van wysheid Kolossense 1:10 sê ons behoort meer en meer wysheid op te doen In Jakobus 1:5 sê, "As ons wysheid tekortkom, kom dan moet ons net daarvoor vra, sal gegee word." En die genade van God was op hom. 2 Petrus 3:18 sê, "Mag die genade van God meer vloedig word in julle." Ek glo dat Jesus na nou hierdie aarde toe gekom het as 'n baba, sodat hy kon opgroei en in sy kinderjare 'n voorbeeld kon wees om ons te wys hoe die geestelike groei proses moet plaasvind. Daar is 3 orna ornamente in die heilige plek van die tabernakel. En ons kan elkeen van hierdie punte by elke ornament plaas. Groei en sterk word in die gees, die wil ook altar. Vol van wysheid, die toebroodetafel. Die genade van God, die kandelaar. En so kom ons dan by ons derde geloofsverklaring. Ons glo dat Jesus na die aarde toe gekom het as 'n kind om ons te wys hoe geestelike groei vir die Christen moet plaasvind. En op ons heiligdom diagram plaas ons die verklaring dan in die heilige plek, soos jy dit nou kan sien. <coughs> Vriende, ons het dan die einde van ons program gekom. En ons het diepwaardig dit bestudeer. Dit die heiligdom het ons gesien wat dit beteken om te sê dat Jesus hier fatsoening Of daar Jesus wat sy ding doen vir ons sondes. En ons het gesien hy's die plek waar ons seëning ontvang, die benue waar ons waardeel ons seëning ontvang en hy's die offer wat vir ons seëning gedoen is. En ons het ook 'n antwoord gekry hoekom Jesus as 'n baba na Elivaraal toe gekom het. Ons het net begin om hierdie geskenk pakkie oop te maak. Ons is gereed om nou in hierdie geskenkboks in te gaan en die inhoud uit te pak. Ek weet u sal die volgende program nie wil mis nie. Voordat ons skroet, kom ons bid net saam. Jesus. Dankie dat u die plek is waar ons versoening kan vind. Dankie dat u die manier is hoe versoening na ons toe gebring word en dat u die offer van versoening vir ons is. Dankie dat ons deur u die woord dit kon raak sien. Ek bid vir elkeen wat vanaand hier na luister dat dit harte sou aanraak om dieper in die woord te delf en nie meer en meer raak te sien en meer soos U te word. Here ons het vanaand diep dinge besudeer en gesien hoe belangrik dit is om gehoorsaam te wees aan U. Wys vir ons deur die woord hoe om meer en meer gehoorsaam te wees aan U. Sien ons dan nou in die aand ure en in die volgende week wat voor net tot ons weer sal omtmoet. En dankie dat ons al die dinge kan vra en u naam sal leen. Amen. Dis is totiens vir nou. Maar ek hoop deur God se genade om u weer te sien volgende week selfde tyd, selfde plek waar ons saam die heiligdom sal bestudeer. As u enige kommentaar het op die onderwerp wat ons bespreek het, dan kan u dit plaas op ons Facebook bladsy. U kan ons Facebook-bladsy vind deur om in te tik in Facebook #heiligdom2019 en u sal ons bladsy sien en u kan daar na toe gaan. Maak seker dat u like die bladsy want u sal meer inligting ontvang oor opkomende programme en ander projekte waarmee ons besig is. Of as u op YouTube kyk, kan u die kommentaar los op ons YouTube bladsy. En ons YouTube bladsy kan gevind word deur om in te tik Sanctuary Spossy Heiligdom En daar kan jy ook meer video's sien wat ons al oor die heiligdom gedoen het. En daar gaan nog meer video's ook geplaas word. As u 'n vraag het oor die heiligdom en graag wil hê dat ons dit in een van ons programme moet bespreek, kan jy dit stuur na ons e-posadres: sanctuaryexhibitions@gmail.com. Soos hierdie adres kan sien: sanctuaryexhibitions@gmail.com. Ossele WhatsApp. Nou 066 225 9758. 066 225 9758. En laasens, as u ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening mee voort te gaan, word 'n Patreon van ons bediening. Gaan na ons Patreon bladsy en vind uit hoe u 'n Patreon kan word. Ons het ook iets daar geplaas wanneer u 'n donasie maak om weer vir u ook iets terug te gee in dalk daarvoor. Ons wil so dankie sê dat u bereid sou wees om ons ook hier deur te help. En onthou om saam met ons te bid dat hierdie bediening net meer en meer lewens sou kan aanraak. So tot volgende week. Mag ons voortgaan om Jesus in sy heiligdom te aanskou. Want in sy heiligdom sien ons sy krag en sy heerlikheid. Totsiens. Mag jy gesoe naa.